1 Petrus 2 vers 15 sê, want so is dit die wil van God dat julle deur goed te doen die onkunde van die dwaase mense tot swye sal bring. Wat is God se perfekte wil vir my lewe? Baie kinders van die Here vra nog steeds die vraag met angstigheid dat hulle dit dalk sal mis. Die waarheid gaan jou vrymaak vanoggend. Wanneer ek en jy die algemene wil van God vervul, dan sal hy sy spesifieke wil vir my en jou wys. God se wil vir my en jou word openbaar soos wat ek en jy in gehoorsaamheid begin stap. Petrus en Johannes het die algemene wil van God vervul soos wat hulle op pad was kerk toe om saam met ander gelowiges te aanbid. Soos hulle deur die tempelpoorte stap, vestig God hulle aandag op die lam man wat daar lê en bedel vir almoses. God stuur hulle op hierdie spesiale opdrag wat iemand se lewe vir ewig sal verander. God se algemene wil vir ons is om dankbaar te wees in alles, om te bid sonder ophou en met waardigheid ons heilige roeping uit te leef. Dit is die voorbereiding, die training ground, as ek mag, vir sy spesifieke wil vir my en jou. Soos wat ons stap in sy algemene wil, berei hy my en jou voor vir sy spesifieke wil. Abba Vader, Here, wil U gee dat ons net sal stap in gehoorsaamheid in U volmaakte plan en wil vir ons lewens. Here, dat ons sal bid sonder ophou, dat ons sal dankbaar wees in alle omstandighede en U sal toelaat om ons voor te berei vir die spesifieke wil vir ons lewens. Ons loof U, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.